Goeiemôre en baie welkom aan elkeen wat ingeskakel is op hierdie spesiale dag, Kersdag. Geseënde Kersfees, my vrou. Baie dankie, geseënde Kersfees aan jou ook. Nou ja, ons is vandag by mekaar en ons wil nie baie van julle tyd opneem nie, maar ons het so 'n paar gedagtes wat ons met julle wil deel op hierdie spesiale dag. En ek gaan vir Dezi vra om vir ons 'n gedeelte daarvoor te lees uit die skrif uit, daardie boek van Matteus. Etlike gedeeltes en kom ons luister na hierdie Kersverhaal. Hier volg nou die geskiedenis van die geboorte van Jesus Christus. Toe sy moeder Maria nog aan Josef verloof was, het dit gebleik dat sy swanger is sonder dat hulle gemeenskap gehad het. Die swangerskap het van die Heilige Gees gekom. Haar verloofde Josef, wat aan die wet van Moses getrou was, maar haar tog nie in die openbaar tot skande wou maak nie, het hom voorgeneem om die verloving stilweg te verbreek. Terwyl hy dit in gedagte gehad het, het daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom verskyn en gesê, Josef, seun van David, moenie bang wees om met Maria te trou nie, want wat in haar verwek is, kom van die Heilige Gees. Sy sal 'n seun in die wêreld bring, en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. Dit het alles gebeur, sodat die woord wat die Here deur sy profeet gesê het, vervul sou word. Die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, en hulle sal hom Immanuel noem. Die naam beteken God met ons. Toe Josef uit die slaap wakker word, het hy gemaak soos die engel van die Here hom beveel het, en het met haar getrou. Hy het egter nie met haar omgang gehad voordat sy haar seun in die wêreld gebring het nie, en Josef het hom Jesus genoem. Jesus is in Bethlehem in Judea gebore, tydens die regering van koning Herodes. Na Jesus se geboorte het daar sterrekykers uit die ooste in Jerusalem aangekom en gevra, Waar is hy wat as koning van die Jode gebore is? Ons het sy ster sien opkom en ons het gekom om aan hom hulde te bewys. Toe koning Herodes hiervan hoor, was hy en die Here Jerusalem saam met hom hewig ontsteld. Hy het toe die priesterhoofde en die skrifgeleerders van die volk bymekaar geroep en hulle uitgevra oor waar hierdie Jesus Christus gebore sou word. Hulle het hom geantwoord, in Bethlehem, in Judea, want so is dit deur 'n profeet geskrywe. En jy, Bethlehem, gebied van Juda, jy is beslis nie die kleinste onder die leiers van Juda nie. Uit jou sal 'n leier voortkom wat vir my volk Israel 'n herder sal wees. Daarna het die Herodes die sterrekykers in die geheim ontbied en noukeurig by hulle vasgestel wanneer die ster sou verskyn. Hy het hulle na Bethlehem toe gestuur met die woorde, Gaan doen noukeurig ondersoek na die kindjie en as jy hom kry, laat my weet sodat ek ook aan hom hulde kan gaan bewys. Nadat hulle die koning aangehoor het, het hulle vertrek en hulle het by die plek gekom waar hulle die ster sien opkom het. Bo die plek waar die kindjie was, toe hulle die ster sien, was hulle baie bly. Hulle het in die huis ingegaan en die kindjie saam met Maria sy moeder gesien en hulle het gekniel en aan hom hulde bewys.
Daarna het hulle hulle reissakke oopgemaak en vir hom geskenke uitgehaal, goud, wierook en mirre. En omdat hulle God in en omdat God hulle in 'n droom gewaarsku het en nie na Herodes toe terug te gaan nie, het hulle met 'n ander pad na die land toe teruggegaan. Daar is 'n paar gedagtes wat vir my uitstaan en ek wil sommer net met julle deel op hierdie spesiale dag. Wanneer jy mens na hierdie spesiale verhaal luister, jy lees dit, en wat daardie oomblikke gebeur het, en wanneer ons soveel jare later, 'n dag soos vandag vier, dan kom hierdie gedagte weer by my op, dat ons vier vandag God met ons. Die Here wat na ons toe gekom het in menslike vorm. Jy sien, dit sê vir my, God is nie ver nie, God is nie een kant nie, hy het wel 'n raadsplan en daardie raadsplan sal uitgevoer word, en in hierdie tyd word ek herinner daaraan, dat God met ons is, en miskien vandag voel jy dat die Here ver van jou af is, miskien het Kersfees vir jou net 'n sekulêre fees geword, miskien is jy so ingestel op die vakansietydperk, dat jy eintlik as 'n ware van die Here vergeet. En my gebed vir jou is, dat jy in hierdie dag, iewerste sal tyd inruim, en sal bepeins oor die feit, dat God met jou is. God stuur sy seun na hierdie aarde toe, om vir ons sonde te sterf. Hy stuur om by ons te wees, en hoe mooi ook, dat God naby aan hulle is, wat hom nodig het. Ek sien 'n gedeelte van iemand wat skryf, en hy sê, die Here het nie die mense genooi om na hom toe te kom, hulle wat on top of the world is, hulle wat okay en uitgesort is, hulle wat se lewens agter mekaar is en wat geen probleem of bekommernis in die wêreld het nie. Hy sê, kom na my toe, julle wat moeg en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. En is vir my so mooi dat die Here na ons toe kom in hierdie vorm, dat hy daardie tydperk op aarde was, en dat dit God se plan is om hom fisies op aarde te sit, om vir die mens te wys, ek sal God tussen julle wees. Ek sal Immanuel wees, God met julle. En dis wat die dag vir my beteken, op nuut net weer om te besef, sjoeg, die Here is met ons. En uit die aard van die saak hier, soveel duisende jare later, is die Heilige Gees met ons. So God is nog steeds met ons, hy is nog steeds Immanuel, God met ons, deur sy Heilige Gees. En mag jy in hierdie dag regtig sy nabyheid beleef. Mag dit net vir jou 'n baie spesiale dag wees, waarop jy net sal weet, die Here is naby aan jou. En dan lees ons van daai gedeelte ook, waar daar hierdie bose koning was, wat 'n plan gehad het om God uit die prentjie uit te wil haal, om eintlik Jesus se lewe te neem. Maar dit is wat ons later van lees, wat hy wou gedoen het, en ons lees van hierdie verskriklike tragedie wat afspeel, waar alle babatjies onder 2 jaar oud later doodgemaak sou word, in 'n poging om van Jesus ontslae te raak. En die gedagte wat by my opkom is, dat vandag nog wil die vyand, Immanuel, God met jou, van jou weghou. Hy wil probeer dat jy voel, God is een kant, God is nie daar nie, en my pleidooi aan jou is, dat jy sal weet, en spesifiek in vandag sal besef, hy is God met jou, hy is saam met jou, en hy sal jou nooit as te nimmer in die steek laat nie, hy is altyd daar vir jou, gaan na hom toe, en dan laastens wil ek net sê, en dan sal ek vir jou 'n laaste woord gee, is die gedagte van, dat God, ja, hy is Immanuel, hy is God met ons, maar van ons kant af, moet ons ook iets doen, en het is om te gaan kniel by die krib. Dit kom net weer by my op, hierdie wyse manne, hierdie sterrekijkers, in die ander evangelies lees ons daarvan, dat verskeie mense het gekom, skaapwagters, sterrekijkers, wyse manne het gekom, en hulle het hulde aan hom kom bring, hulle was vol blydskap gewees, hulle het na hom toe gekom, en hulle het by hom kom buig, hulle het hulle knie gebuig, by Immanuel, by God met ons. En so het hulle ook gewys, dat omdat God naby gekom het, en tot ons genader het, nader ons ook tot hom, en ons buig by hom in aanbidding. En daarom vra ek jou in hierdie dag, gaan buig by hom in aanbidding.
Maak hom weer nommer 1 in jou lewe as hy nie is nie. In hierdie dag, in hierdie tydperk wat ons Christus vier, gee hom jou lewe, maak hom weer nommer 1 en hou jou oog gevestig op hom, die begin en die volleinder van jou geloof. Hy is die grootste geskenk van Kersfees. He is the reason for the season. En mag dit so wees, ook vandag, op hierdie speciale dag. Ek gee die laaste woord vir my vrou, om ietsie te sê, want ons is ook dankbaar. Hierdie tyd is 'n tyd van dankbaarheid. Ek weet nie of jy spesifiek iets oor dankbaarheid wil sê nie, maar dit is vir my ook 'n tyd van dankbaarheid, maar net soos wat jy op jou hart voel, die laaste paar minute is joune. Ja, beslis dankbaar en dan ook 'n tyd vir familie en saam wees en ek ervaar net weet dit was 'n uitdagende jaar en soos jy ook nog gesê het van Immanuel God met ons en ons moet weer weet gaan buig by die krib. Gaan vind jou rus by Jesus. Dit was 'n moeilike jaar, dit was 'n tawwe jaar. Gaan kniel by hom, gaan rus by hom en met 'n dankbare hart. Want as dit nie vir hom was, het ons nie vandag hier gesit nie. En ons is net dankbaar. Van ons kant af, vir elkeen van julle wat kyk, 'n geseënde Kersfees, 'n geseënde Christusfees. Hy is die rede vir hierdie seisoen en mag jy vandag beleef dat hy Immanuel is, God met jou. Onthou, hy is altyd daar, gaan buig by hom en wees dankbaar vir wat jy het. En meer is dit, wees dankbaar vir die feit dat hy vir jou sonde gesterf het en dat jy 'n geleentheid het om naby aan hom te leef as jou verlosser en jou saligmaker. Geniet die dag ten volle, saam met familie, vriende, wees veilig. En ons sien julle binnekort weer so hier, wanneer ons 'n nuwejaarsboodskap vir julle gaan gee. Mag die Here julle elkeen ryklik, ryklik seën. Kom alle getrouwes, vrolik en vol vrede. Thank you.